Hallo, ek is Eddie Goldberg en is ingeskakel by AgriScoops, die middelpunt tussen die boer en die verbruiker. Ons gesels vandag verder oor laatroes op tomaties. Ons gesels vandag met die bemarkings- en ontwikkelingsbestuurder vir Rovensa Next in Sub-Sahara Afrika, Stefan Maree. Rovensa Next is 'n multinasionale maatskappy wat biologiese oplossings bied vir produsente wat meer volhoubaar wil boer. Stefan, ons het in die laaste twee programme gesels oor laatroes op tomaties en Rovensa Next se swamdoder Orocop Duo. Kan jy net weer vir ons 'n kort oorsig gee asseblief? Natuurlik. Laatroes op tomaties word veroorsaak deur die patogeen Phytophthora infestans en is 'n ernstige en aggressiewe siekte. Onder koel, vochtige toestande kan die siekte vinnig versprei en die hele plant affekteer. Oesverliese kan tot 100% beloop. Rovensa Next het 'n swamdoder ontwikkel, Orocop Duo, wat weens die gebruik van lemoenolie tegnologie en unieke benatters laatroes op tomaties kan beheer, terwyl dit meer as 50% minder koper gebruik as kompeterende koperprodukte, wat dit meer omgewingsvriendelik maak. Het Rovensa Next Orocop Duo getoets op tomaties in Suid-Afrika? Ja, verseker. Tussen 2013 en 2022 het ons verskeie proewe self gedoen en ook deur onafhanklike instansies. By Rovensa Next is deeglike produkontwikkeling en goeie data ononderhandelbaar. Hoekom behoort boere Orocop Duo te oorweeg om laatroes op tomaties te beheer? Koper bly 'n belangrike opsie in 'n tomatiespuitprogram. Dit kan verskeie siektes op tomaties beheer, soos vroeë en laatroes, sowel as bakteriese vlek en spikkel. Ongelukkig kan hoë kopervlakke in die grond nadelig wees vir grondorganismes. Van hierdie grondorganismes kan belangrike rolle speel in grondgesondheid, so mense wil hulle graag beskerm. Deur die gebruik van lemoenolie tegnologie en unieke benatters kon Rovensa Next daarin slaag om die hoeveelheid koper wat benodig word om tomatiesiektes te beheer met meer as 50% te verlaag. En sodoende kan boere hulle gronde meer volhoubaar bestuur. Waar kan boere meer inligting kry oor Rovensa Next en jul produkte? Hulle kan ons webwerf besoek by www.rovensanext.co.za en ons is ook op Facebook en LinkedIn. En dit was die bemarkings- en ontwikkelingsbestuurder vir Rovensa Next in Sub-Sahara Afrika, Stefan Maree. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het.